Goeiemôre. Dit is Johan Spiesier en ons kyk in ons nuus oorsig na gebeure tot 18 September 2022. Dit is ongelukkig weer een van daardie weke gewees wat my hoofbron waarheid ek my nuus bid niks gepubliseer het nie en daarom is dit 'n uh, baie kort samevatting wat ek vir oggend vir julle wil gee. As ons begin is die belangrikste nuus seker die gebeure wat in Oekraïne aan die gang is. As ons kyk wat in 'n 3 dae periode gebeur het, is dit eintlik ongelooflik hoe dinge verander het. Uh vroeg die week was hierdie hele gebied by Kherson nog onder Russiese besetting. En net 3 dae later kyk hierdie klein stukkie wat hulle nog oor het, uh wat die Russe nog steeds beset het. Die res is alsdeer Oekraïne ontset. As ons aanbeweeg na die volgende dag dan sien ons dat die hele gebied tot teen die uh, Russiese grens is deur Oekraïne ontset. So Oekraïne het 'n baie groot stuk grondgebied teruggewen. Die ander interessante verskynsel wat ons gesien het is dat um, Oekraïne nou feitelik teen die stad Donetsk is. Dit is een van die stede wat Rusland hulle teendoel gestel het. Dis die hele gebied wat hulle wil verower, maar nou is Oekraïne weer teenoor hierdie grens. So Oekraïne het baie sukses behaal. As teenofter daarvoor het Rusland toe aanslae geloods op verskillende plekke in die Oekraïne. En hulle het byvoorbeeld hier in die hele Kharkiv gebied as ook die naasliggende gebied hier het hulle kragsentrales opgeblaas en daardie gebied was heeltemal in duisternis gehul geweest geen krag wat daar voorsien word nie dan het hulle ook 'n damwal opgeblaas met lang afstand missiele min of meer in hierdie gebied en dit het redelike oorstromings veroorsaak en baie infrastruktuur probleme veroorsaak vir die Oekraïne so die gevegte gaan steeds aan maar dit is Oekraïne wat die bootoen gevoer het in die afgelope tyd. As ons op hierdie kaart kyk, dan sien ons die persgebied as hier herowerde gebied en ons kan sien is nie net in die Karkhiv gebied nie. Dit is ook in gebiede hier teen die grens wat hulle verower het uh, oor die hele spektrum heen. So Oekraïne het werklik sukses behaal in die afgelope tyd. Maar dit noop ons om van naderby te kyk. Hoekom het Oekraïne met eens hierdie suksesse gehad? Kom ons kyk 'n bietjie na die moraal van die troepe en wat aangaan en hoe die troepe hanteer word. In Isium, dit is een van die stede wat Oekraïne herower het, sien ons hier die president wat sy Troepe op die uh, mag uh, op die front gaan ontmoet dit. Hulle neem daarselfie saam met hom, hulle gesels. Hy het 'n medalje parade gehou waar hy self medaljes aan die troepe oorhandig het. Op hierdie foto sien ons waar die Oekraïense vlag vir die eerste keer in Isium weer gehis word en dit is heeltemal 'n emosioneel belade oomlik en die band tussen hom en sy troepe is daar. In teenstelling daarmee sit ons met Rusland met 'n president wat aan die een kant is wat op sy troepe skel omdat hulle nie bereik wat hy wil hê wat hulle moet bereik nie, wat nie omgee vir sy troepe nie. Die Oekraïense president het hier 'n uh, toespraak gehou waarin hy die volgende woorde gebruik het dat hy sy troepe gelukwens met dit wat hulle gedoen het en dan sê hy ook vir hulle hulle is Oekraïne se beste middel wat hulle het en dat hulle hulle self moet oppas en bewaar want Oekraïne het hulle nodig en hulle steun op hulle so heeltemal 'n ander houding wat ons kry van die politieke leierskap na die magte op die grond Met hierdie hele veldtog waar Oekraïne so veld gewen het, het hulle heelwat amnestie in die hande gekry wat aan die russe behoort. Tussen hierdie amnestie was byvoorbeeld hierdie hommeltuig, dit is een van die Iranese vervaardigde hommeltuie wat nog nieersamekaar gesit is nie. Hy is in die kas waarin hy verpak was. En nou het Oekraïne hom en kan Oekraïne hierdie homelty gebruik vir hulle aanvalle. As 'n mens kyk na van die video's wat beskikbaar gestel is, is dit kolossale wapenopslagplekke wat hulle verower het. En wat maak dat die skaal heeltemal na Oekraïne se kant toe eintlik swaai in daardie gebied? In Rusland, naby uh, Belgorod, is dit 'n douanepos wat uh, van die Russe wat daar was wat oor 'n lang afstand nou geteken is deur Oekraïne en basies vernietig is deur die Oekraïne. Ons het gepraat oor hoe die magte lyk. Wat ons hier sien is dat 'n leier van die ehm um, Wagner groep, die ehm um, hier soldate van Rusland is hier in 'n langtermyngevangenes en hy spreek die gevangenes toe en probeer hulle werf as soldate met die belofte as hulle 6 maande lank geveg het en hulle oorleef die gevegte word die res van hulle vonde se vir hulle kwytgeskel. Met ander woorde hy wend hom nou tot mense wat nie sosiaal aanvaarbaar is om die oorlog te gaan veg. Mense wat moord gepleeg het, allerlei misdade gepleeg het en dit is die mense wat nou gewerf word as soldate. Ook as ons 'n vergelyking tref waar die Oekraïne op hierdie stadium omtrin te 25000 soldate verloor het. Stem die meeste bronne ooreen dat Rusland minstens 52000 troepe verloor het al in hulle stryd. En dit gaan weer eens oor die moraal wat baie laag is. In Georgia kry ons nou dat die opstande daar vermeerder. Um, Noord-Ossetia Ow, oh, ekskuus, dit is Suid-Ossetia wat daar voorkom. Is van plan om onafhanklik te word van Georgië en hulle kontak Rusland om hulle te help om onafhanklikheid te kry. Die stryd tussen Azerbeidjan en Armenië het weer toegeneem en daar was meer skermutselinge geweest wat in daardie gebied plaasgevind het. So hier is meer groepe wat gebruik wil maak van Rusland om hulle eie saak te bevorder in hierdie daad. Hier het ons in Armenië Armeniërs wat in opstand kom teen hulle eie regering. Hierdie is 'n betoging wat in Armenië gehou word waar die mense dan teen die inflasiekoers is, teen die brandstofpryse en alles wat opgaan en nou betoog hulle teen hulle regering terwyl hulle land in 'n oorlog gewikkel is met Azerbeidjan. So weer eens kan ons sien dat die land word nie deur sy burgerry ondersteun nie. In die afgelope week het uh, die minister van verdediging van Israel, uh Benjamin of Benny Gantz, uh Amerika besoek. Dis 'n dag wat hierdie Jerusalem post uh, georkestreer is en daar het hy 'n lesing gegee. En hy het baie interessante dinge tydens hierdie lesing kwyt geraak. Hy het byvoorbeeld verwys na hierdie missiele presisie missiele wat deur hier, uh, Iran gebou word in Sirië en dat hierdie missiele gebou word om Israel aan te val. Hy het sover gegaan dat hy 10 plekke op die kaart aangetoon het waar hierdie fabrieke is wat hierdie presisie missiele bou. En as ons kyk op hierdie kaart, sien ons hierdie plekke En ons sien byvoorbeeld hier rondom Mas, Masraf hoe baie plekke daar is. Ons sien ook net noord van Damascus hoe van hierdie of waarpen opslagplekke daar is. En dit bring ons by die klomp aanvalle wat Israel die afgelope tyd geloods het vir al in hierdie twee gebiede. Ons het ook naby Latakia en dan by Tartus hierdie ander plekke Hulle loop ander plek wat ons dikwels van hoor waar aanvalle geloods word en dit is elke keer gemik teen hierdie wapenopslagplekke wat Iran in 'n ander land het en hulle bou hierdie wapens daar om Israel aan te val en dit is waarom Israel hulle self dan daarteen verdedig Op 'n wêreldfront sien ons dat die Wêreldbank nou uh reken dat daar 'n wêreldwye resessie kan uitbreek in 2023. En hierdie wêreldwye resessie gaan meebring dat daar 'n enkel wêreldgeldstelsel in die vooruitsig gestel kan word. So, dit wat die Bybel vir ons vertel wat gaan gebeur in die eindtyd, sien ons nou al hoe meer. Nou gaan ek my 'n bietjie meer tot die Bybel wend. Een van die dinge wat ons sien is die aanbidding van valsgode deesdae. En die een god wat nou op 'n baie groot skaal gedien word, kom ons noem dit die groen draak. Ons sien in Openbaring dat die draak 'n voorstelling is van die duiwel. En met die groen draak verwys ek dan na kerke wat nou sogenaamd die groen teologie aanvaar en met hierdie grond teologie verwerp hulle eintlik die woord van God en is hulle aandag toegespits op ander plekke. As u na radiosenders soos RSG luister, dan sal u gereeld hoor van kerke in Suid-Afrika waar die predikante aangestel word om te kyk na ekologie. God is in beheer van die natuur. Ons mag nie die natuur omswillig vernietig nie maar ons moenie die skep die skepsel aanbid nie ons moet die skepper aanbid en die mensdom in hierdie groen teologie is geneig om hierdie onderskeide te verander daar word geneig om die skepsel te aanbid die natuur word aanbid dit wat in die omgewing gebeur word aanbid en nie die skepper wat dit gemaak het nie en dit is 'n dwaaling wat voorkom en ongelukkig kom dit in baie kerke voor. En in hierdie dwaalleer vertel hulle verskillende dinge. Hulle vertel byvoorbeeld van die feit dat beeste die aarde so besoedel dat dit klimaatsverandering teweegbring. Dit word vertel dat fabrieke dit veroorsaak en selfs dinge soos kernkrag word weggewys en dan moet ons na windkrag en sonkrag gaan. Dit is wat hulle wil hê. Hulle wil nie hê ons moet ons motorvoertuie gebruik nie. Maar die aandeel wat hierdie dinge het in klimaatsverandering is minimaal. Daar is natuurlike dinge wat 'n baie groter bydraa lewer tot klimaatsverandering as die lys wat hulle gewoonlik vir ons gee. En hierdie groen energie wat hulle wil hê het gewoonlik 'n koolstofvoetspoor wat groter is as dit wat hulle juis moet probeer verhoed. So die wêreld hang 'n dwaalleer aan. Hulle sê dit is sogenaamd wetenskaplik, maar dit is op vals wetenskap gegrond en ongelukkig word hierdie vals wetenskap as die waarheid voorgestel. Daar is baie wetenskaplikes wat jou sal kan vertel. Aardverwarming kom voor, maar dit is 'n sikliese ding. En as hulle praat oor aardverwarming, dan sê hulle dit is die warmste wat dit in die afgelope 100 of 500 jaar of wat ook al was, wat het die vorige hittegolf veroorsaak? Toe was daar nie 'n industriële uitbreiding wat dit kon veroorsaak nie. God is in beheer van die aarde en hy laat dinge op 'n sikliese wyse gebeur. En ons is nou in 'n stadium waar dit al hoe warmer word. Dit kan ons nie ontken nie. Maar nou word die blame op die mens geplaas en hierdie is 'n wanvoorstelling wat voorkom. En dit is waarteenoor daar gewaak moet word. Die tweede probleem waarmee ons sit word vir ons in Openbaring 17 beskryf. En dit is uh die Gaime Babilon om Engels beskryf as Mystery Babylon Verborge Babylon in Afrikaans. En dit is 'n godsdiensstelsel wat inkom. In hierdie godsdiensstelsel ry hierdie vrou wat die moeder van die hoere is op 'n dier. En ons kry al hoe meer voorstellings hiervan. Met die statewondspele is daar 'n dier gebruik, 'n robot, 'n baie groot dier waarop daar mense gesit het. Ek weet nie wat is die geslag van die mense nie. Maar dit is als voorstellings om die mens gereed te maak om te aanvaar die verkeerde wat aan die kom is. As ons kyk na hierdie voorstelling uit Openbaring 17, dan sien ons ook dat hierdie vrou kom met 'n goue beker. Oënskynlik lyk dit goed en mooi. En die beker is ook 'n simbool wat ons gebruik in die kerk want dit stel vir ons nagmaal voor. Maar hierdie beker is nie gevul met die goedheid nie. Dis nie gevul met die bloed van Christus wat jou jou sonde kan vergewe nie. Hierdie beker is gevul met allerlei onheil, onheiligheid en dit is wat aan ons kerke aangaan. Ons kerke gaan na hierdie groen teologie waaroor ek net nou gepraat het en dit is verkeerde boodskappe. Dit is verdraaiings van die Bybel wat jy hoor en ons stuur af op hierdie einde terwyl die mense moet voorberei om sy Skepper te ontmoet. Een van hierdie onheiligehede wat voorkom is om alle godsdiens te gelyk te stel aan mekaar, om te sê maar ons moet hê ander respekteer, ons mag niks teen 'n ander godsdiens sê nie. Die Bybel leer vir ons dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kan na die Vader gaan behalwe deur Hom nie. Met ander woorde, daar is net een godsdiens wat reg is. Nie een van die ander is reg nie. Die ander is valse godsdiensde, maar ons hang dit aan. En dit eindig nie net met die godsdiens self nie. In die kerke aanvaar die mense al hoe meer homoseksuele huwelike. Homoseksuele huwelike word verbied deur die Bybel. Die Bybel vertel vir ons dat dit absoluut 'n verkeerde daad is. En die mens probeer die Bybel verander om homself te pas. En saam met hierdie kom nou ook die verander verdraaiing wat voorkom. En dit is die feit dat God man en vrou geskape het. Nou word dit voorgestel dat daar 'n amper oneindige hoeveelheid geslagte is. Dit is nie in ooreenstemming met die Bybel nie. Jesus het self ook verklaar dat daar man en vrou geskape is. Daar is twee geslagte geskape. In die biologie sien jy dat daar twee geslagte is. Ek stem saam daar is soms 'n afwyking, maar dit is die uitsondering. Dit is nie die reël nie. En jy maak nie voorsiening vir uitsonderings nie. Jy moet die uitsondering ook aanvaar. Maar Jy moet vir die reël die voorsiening maak en dit is dat daar man en vrou is want meer ver meer as 99% van alle mense is man of vrou. Dit is bykans 100% wat een geslag is. Maar die wêreld wil dit nie aanvaar nie en dit is die leuen wat aan die wêreld voorgehou word en hierdie leuen word versprei ook in kerke. En dit bring mee dat die ons hele samelewing besig is om agteruit te gaan. Ons samelewing is besig om in duie te stort van wêre wanvoorstellings wat gegee word. Wat ons moet doen is om weer eenslag die Bybel behoorlik te lees en te bly by dit wat die Bybel gesê het en ons moet die Bybel en die waarheid van die Bybel verkondig. Hemelse Vader, vandag kom ek na U en ek vra U om met ons te wees. O Here, ons leef in 'n tyd waar hierdie afvalligheid alu meer word, waar die wanvoorstellings alu meer word, waar mense wat U aanhang beskryf word as haters terwyl hulle in liefde mense op die waarheid wil wys. O Here, wees met ons in hierdie tyd. Gegee U ons die moed dat ons by U woord sal bly, dat ons U woord sal uitdra, dat ons U woord onvervalst na mense sal uitdra en dat mense sal leer wat die waarheid is. Help U ons om sterk te staan in hierdie tyd dat ons hierdie dinge kan doen en wees U met elkeen van ons. Ek vra dit om Christus en wil alleen. Amen.